Goed, graad 9. Ons is besig met intervensie. Nou intervensie beteken ingryping, né? Nee? Ons gaan aan met die, soos ek julle in die vorige les van Woensdag verduidelik het, ons het hier 'n paar werkblaaie wat ons moet deurwerk en ek het vir jou gevra om mooi vir my telgetalle klaar te maak. Ons wil vandag uitkom by heelgetalle, maar ek gaan vir julle help. Ons het Vrydag gevorder tot by Woensdag gevorder tot by nommer 5 of tot by nommer 4. Skryf 288 as 'n produk van sy priemfaktore. Nou, ek gaan vandag vir julle 'n paar tegnieke wys. As jy so 'n sakrekenaar het, dan kan jy dit ook met jou sakrekenaar doen, né? Nee? So ek gaan gou net weer van nommer 4 af begin. Ek wil hê julle moet mooi luister, kykers by die huis. Kom kyk weer gerus, pause die video waar jy voel dit is nodig. So kom ons kyk gou. Hulle vra die normale metode om dit te doen, né? Nee? Ons is by nommer 5 van telgetalle, so laat ons net kyk, ons doen 'n hersiening vandag van telgetalle. Ek gaan nou 'n bietjie groter maak vir die mense daar agter om te sien. Telgetalle, en ons is by nommer, ons gaan maar begin by nommer 4 gou. Hulle vra skryf 288 as 'n produk van sy priemfaktore. Nou die normale manier wat ons dit sal gaan doen, normaalweg, né? Nee? Ons gaan priemfaktoriseer. Nou, mens kan priemfaktoriseer deur te deel deur al die priemfaktore. So ons gaan net vir 288 neerskryf, soos daai. Dan maak ons gebruik van die leertjie metode. Nou, wat is die eerste priemgetal wat deelbaar is deel 288? 2. So ons gaan vir 288 deel deur 2. Nou, vir ons begin deling altyd van vooraf. 2 gedeel deur 2, 1. En 2 gaat in 88, in 8 gaan hoeveel keer? 4 keer, en dan gaan in 4 keer. Watter getal is weer deelbaar? Wat 'n priemgetal? Ook 2, né? Nou gaan ons sê die helfte van daai is 72. Weer 2. So die antwoord is daar 36. Vandag se weer 2 is 18. Dan kom ons hier by 1 uit. So dit wil sê 288 kan geskryf word as 2 maal met 2 maal met 2 maal nog 'n 2 maal 3 maal 3. So 'n korter manier om dit te skryf is in eksponensiële is 2 tot die mag 4 maal met 3 tot die mag. Is daar 5 2? Alright, so as 5 2, ek moet gewoon net daar 2 bysit. So is 2 maal met, kom ons verander gou daai. So is 2 tot die mag 5 maal 3 tot die mag 2. En dit is dan die antwoord. Alternatief, né? Nee? As jy nie geweet het nie en jy het so 'n sakrekenaar, kan jy na hierdie sakrekenaar toe gaan. Ek wil gewoon net hier stellings vir A great way to help the environment is to use your food scraps. We have gathered ideas you can do which can give another use of them. Let's start with onion layers. Place a white shirt in a big pot with water. Add the onion skins and vinegar. It will release the green dye, and now you get a new food dye shirt. Make an easy fly trap for your food with your leftover soda. Just leave it out close by, and it's that simple. And no more flies. Don't throw away your wine corkscrews. Gather all of them and blend them very well. Use that on the soil of your plants. It keeps the moisture and improves the soil fertility. Want to see another natural clothing dye? Well, grab your carrot leaves and place them in water with the clothing of your choice. The pigments from those leaves will leave a yellow dye and it's beautiful. You can make your own apple cider vinegar, multi-purpose cleaner and toner with apple scraps. Mix it with water and ferment for 2 weeks. To make the cleaner, add vinegar and lemon, and for your toner, add vinegar and water. These are going to be the yummiest candy you'll ever make. You need your orange peels, boil them in water, and then add sugar on top. They're so tasty, guys! Make the easiest heating pad with scraps. You're going to need the pits from cherries, which you obviously need to make pie with. Add those in a fluffy sock and secure them. To use the pad, you need to microwave it for a few minutes and that's it. Your cramps are going to be all better now. Make healthy snacks with a carrot juice pulp. To that, add flour, salt and pepper and spread in a pan with parchment paper and bake. Eat them with guacamole. So delicious! Let's learn how to make natural homemade shampoo. Grate avocado pits into a big pan filled with water and Castile soap. Bring it to a boil and strain it into a jar once it's done. The avocado pits are going to add more shine and moisture into your hair. Next, we're making handmade hand soap. You'll need used oil, add flour which will purify the oil. Strain that, add lye and your favorite essential oils. Place the mixture into yogurt cups and you're done. The odor from the garbage disposal is never nice. Here's an idea you can make with coffee grounds, which will make it smell better. Into a bowl, add coffee grounds, baking soda, water and essential oils. Mix well and pour into any trays you want to form shapes. Freeze and they're ready to be used. Lastly, we're making a delicious watermelon wine jam. With watermelon scraps, use water and sugar. In a heating pan, mix it well until you've reached a jam consistency. It's yummy! Ek vra groot verskoning vir daardie onderbreking. Kom ons gaan aan met die volgende een. Die volgende een vra hulle vir ons nou om nommer 5B. Ons moet dieselfde doen met 54 en 72. So dit was nommer 5A en nou gaan ons doen nommer 5B. Kom ek help vir julle 'n bietjie uit. Ons moet die GGF sowel as die KGV van 54 en 72 gaan bepaal. Eerste stap is priemfaktoriseer. En dan, kom ons kyk, wie het al vir ons die faktore van 54? Steek jou hand op asseblief. Een persoon, 2 maal. 3 tot die mag 3. 72. 2 maal. 2 tot die mag 3. Maal 3 tot die mag 2. Goed. Kyk hoe skryf ek dit netjies neer. GGF. Maar die GGF, Shantay, van watter getalle? 54 en 72. Volgende stap. Wie kan vir my help 'n bietjie? Wat is dieselfde hierso? 2 maal met 3. Wat is die kleinste eksponente? 2 tot die mag 1 en 3 tot die mag 2. So dit is 2 maal met 3 tot die mag 2 is gelyk aan 9. So die grootste gemene faktor is 18. Kom ons doen nou die KGV. Die KGV van watter getalle? 54 en 72. Nou Sassen, is belangrik dat jy dit neerskryf. Wat gaan ons nou neerskryf? 2 maal 3 en ons kies die grootste eksponente. So daar is 'n 2 tot die mag 3 en 'n 3 tot die mag 3. 2 tot die mag 3 is gelyk aan 8 en 3 tot die mag 3 is gelyk aan 27. 27 maal met 8. Dit is korrek. 216. 'n Ander manier hoe jy ook dit kon gedoen het, né, is as ons gebruik maak van die eksponentwette en jy het nie onmiddellike sakrekenaar, Kyle, né? Dan kan jy sê is 2 maal met 3, maar altyd van hy is tot die mag 3. En 2 maal met 3 is gelyk aan 6. So dit wil sê is 6 tot die mag 3. Nou wat is 6 tot die mag 3? Beteken 6 maal met 6 maal met 6. Nou ons weet dat daai is gelyk aan 36. En nou moet ons net vir 36 maal met 6. Dit wat ook gelyk is aan 216. Skryf alternatiewe maniere neer. Hoekom wys ons vir jou dit? Want dit is belangrik om te weet dat in wiskunde is daar nie net een manier om by 'n antwoord uit te kom nie, né? Daar is meer as een manier, maar ons verkies die kortste en die beste manier om by iets uit te kom. Ons gaan aan. Verdeel hierdie getalle, ek is nou by nommer 6, verdeel hierdie getalle in die gegewe verhoudings. R450 in die verhouding 131. So kom ons maak net seker almal kan sien daar op die bord. Kom ons skryf die nommer neer, nommer 6. Nommer 6 en ons is daar nommer 6a. Die getal wat ons gegee is 450. En ons moet dit verdeel in die verhouding 1, 3, 1. Nou wanneer ons dit bymekaar tel, né? Wat is 1 plus 3 plus 1? 5. So ons gaan dit eintlik verdeel in 5 gedeeltes. Maar die eerste persoon gaan slegs 'n vyfde kry van daai gedeelte. So die 5, nou kan nou sê, wat is een van dit werd? So om dit te bepaal sê ons is R450 gedeel deur 5. Dit gee vir my 90. Gee vir my R90, né? So as ek dit nou moet gaan verdeel, dan sê ek persoon 1 kry 1 maal met hoeveel? 1 maal met 90. So hy kry hoeveel? Hy kry 'n R90. Weet, wat gaan nou aan? Hulle vra nou why kry hy 'n R90? Dit mos altyd as jou pa geld uitdeel, né? Dan vra hulle hoekom kry die oudste dan die meeste? So hy kry R90. Kom ons gaan gou die tweede ene. Nou sê ons 3 maal 90 is gelyk aan 270 en dan die laaste een is ook 'n R90. Onthou wanneer jy weer die getalle bymekaar tel, 90 plus 270 plus 90, waarby moet ons uitkom? 450. En ongelukkig is dit al waarvoor ons tyd het vandag. So leerders, maak gerus gebruik van hierdie blaaie. Maandag kom maar nog blaaie. So oor die naweek, onthou is net vir julle eie beswil.